Party mense lieg. Mense sê ek sal sterf vir die Here. Nou hoekom wil jy nie lewe nou vir hom nie? Ek sit eendag en ek sê Here, Andres was 'n bietjie jonger. En ek sê Here, ons gaan kyk vandag die Blou Bull game. Die Blou Bulle en Griekwas. Nou in my, as ek ooit 'n gemeente weer het, sal vra as jy wedergebore, rook jy, drink jy, hoeveel tiende het jy, al sulke goed. En dan hier onder sal staan, is jy 'n blou bil? En as jy sê nee, sal jy nie goedgekeur word vir die gemeente nie. Net om dit vir julle 'n bietjie. Wie's WP? Steek op jou hand. OK. Ag shame. OK, maar hoor net gou hierso. Hoor net gou. Ek gaan na die Here toe. Wees versigtig as jy 'n verhouding met hom het. Wees versigtig, maar ek is nie versigtig. Ek vat liewerster dit. En ek weet hy smile partykeer, hy dink Roos, gaan jy hierdie een doen? Dan sê ek weer, jy, ek sal dit doen. En ek sal dit altyd vir hom doen. Want hy het my diep uitgered. Ja, dis maklik om te sê ja, ja. Van ons wil nie eers net ordentlik Bybel lees nie, maar jy sal alles vir hom doen. Party mense lieg. Mense sê ek sal sterf vir die Here. Nou hoekom wil jy nie lewe nou vir hom nie? Die Here sê maak 'n banier oor my by die rugby. En ek skryf, die blou bulle gaan wen, maar nogtans bly ek 'n wenner in Jesus Christus. En ek rol hom op. Koop gromhondjies en ek koop biltong en dan gaan ek 'n Andres. Die Here gee ons kaartjie in die middel voor op die paviljoen. En daai dag is hy vol. Nou dink ek, dis alright, ek moet net vorentoe wys. Daar's net op by hele paviljoen, as die blou bulle druk, 7 mense wat opspring. Die Here se timing is altyd reg met alles. En dan, hy is nog jong, hy sê nou wanneer haal pa daai papier uit? Ek sê wag eers my. Wanneer haal pa die papier uit? 'n Kind is nie skaam nie. En ek haal hom uit. En ek haal hom uit. En die Here sê, oké, jy wys net vorentoe, wil jy 'n slag omdraai? En ek draai hom so stadig voor die paviljoen. En hulle begin skree. Die manne met die bier in die hand skree die mooiste goed vir my. Pastoor, kry jy dan SNT hierso? Mooi goed, hulle is nie vieslik nie. Hulle praat pragtig met my. Dit is wonderlik. Pastoor is mooi. Ja, Jesus is koning. Staan hom in die kasel. Pragtig. Ons stap uit. Die Here sê, maak hom op jou rug vas. Ek stap. En almal kom, tap hulle my. Die ou manne in die kasel. Sê, hallo, dis mooi. En 'n dominee sit daar en hy vra, wat is dit Rooies? En ek draai. Hy sê, ag, asseblief tog. Die manne in die kasel. Ek is teen drank. Sê, dis fyn, dis mooi. Die man wat eintlik die verhouding met God het, die teoloog, die godsdienstige, die fariseer, keer dit nie goed nie. In watter kategorie is jy? Ek maak jou nie 'n kaseldrinker nie. Asseblief moenie daar kom nie. Maar ek wil jou maar net vandag vra. Sal jy regtig vir Jesus alles doen wat hy sê? Almal wat sê, Here, U kan my enige opdrag gee, ek sal dit doen. Staan op jou voete, ek gaan gou 'n gebed doen. Hoef nie vorentoe te kom nie. Staan. Onthou nou. Maar nou wil ek hom ook sê, wragtig. As jy bang is vir 'n opdrag van die koning af, weet ek ook nie. Maar toe maar, los dit daar. Nee, ou is bang. OK. Vader, almal wat staan, sê, kom gee my 'n opdrag en ek sal dit vir Jesus doen. Amen. Sit asseblief. Hoor gou mooi, Jesus sal mos nie vir jou verkeerde opdragte gee nie. Jesus is mos nie simpel nie. Jesus is mos God se seun. Van julle gaan 'n boek kan skryf binnekort oor wat se opdrag jy gaan kry. Van julle gaan 'n boek skryf binnekort. Ek het een aand so opgestaan. Toe Tannie Annetjie Walker sê, "Staan op." En sê, "Hier is ek, Here, stuur my." Dit was nie lank nie toe ek uit my job uit by die polisie. Gaan my afbetaal nie. Hulle is nou nog goed vir my. Ek kry R2700 'n maand omdat ek in 'n landmyn ongeluk was. Lekker. Ellen, R2700. Ek bære hom. En dan val ek hom so by elke 3 jaar en dan gaan ek vakansie. Prys sy naam. Maar ek wil vanaand vir jou sê, ek gaan nie vanaand oor jou sonde praat. As jy wil suip, suip. As jy wil hoer, hoer. Gaan hel toe. Dis mos jy wat dit kies. Ja, maar jy sê ek het nie vir jou gesê moenie. Gaan nie vanaand vir jou iets sê nie. Ek wil net vanaand sê moenie met God mors nie. Moenie pond by die huis kyk en dan kom hou jy jou hier hierdie verskriklike godsdienstige. En dan wil jy almal hande oplê saam met die pastoor daar by die huisie. Sê weer ek praat met daai mense. As jy wil iets doen vir Jesus, lewe heilig. Lewe heilig. En doen dit vir Jesus.